Goeiedag vrienden en baie welkom bij ons derde Advent Sondag. En soos julle kan sien, brand ons drie kersen juist om ons te herinner dat ons leef in die verwachting van die geboorte van Christus. Natuurlijk weet ons dat het uiteindelijk net een herinnering is, nee, want Jezus is reeds geboren, reeds voor ons aan die kruis gesterf, reeds opgestaan en reeds voor ons die eeuwige lewe gegee. So wat ons vandaag doen, is herinnering, een viering van dit wat oor bykie meer as een week bij ons is. Kom ons word stil en dan bid ons saam. Here, U is die Alpha en die Omega. U is die begin en die einde. U is die lig vir die wereld. U is die hoop vir die wereld. In U is daar lewe en niemand kan hierdie lewe van ons al wegvat nie. Here, dankie dat ons in hierdie tyd kan bezig wees met lig as thema en dat U waarlik die lig vir die wereld is. En Here, dat ons ook in hierdie kersttyd, wat weer eens een moeilike tyd is, dat ons in die lig kan leef en kan weet, U is by ons. Dankie Here vir U genade en U liefde, en as ons dan ook vandag U woord oopmaak en daaruit gaan lees, dan is dit waarlik my gebed dat U met ons sal praat. Ja Vader, dat ons U sal beleef, as die Heere God wat die lig openbaar en wat die woord vir ons duidelik maak. Dankie dat ons kan stil word en Heere dat ons hierdie dag ook uit die woord kan lees en dit saam kan oordink. Ons vra dit en ons bid dit in Jezus' naam alleen. Amen. Vriende, genade, barmhartigheid en vrede vir julle. Mag jy Godse liefde en Godse genade en Godse almag in hierdie dag beleef. Ons loflied is Helder skyn ons lig vir die nasies. Mag jy lekker saamsing, ons ken die lied goed. Kom ons luister daarna en as jy wil saamsing is jy baie welkom. Helder skyn die lig vir die nasies, 'n vreugde glans om die mense te verlig, tot die hele wereld kan sien, U is die lig. Mag U lig hier deur ons skyn, vrolik ons lied vir die volke, 'n prijslied bring al die nasies om ons saam, tot die hele wereld kan jubel oor U naam. Mag U lof hier deur ons klink, balsem bring herstel vir die wonde, salf vir die mense met ons hier, tot die hele wereld kan sien dat U genees. Mag U troos hier deur ons weet, eer U woord gee hoop aan die nasies, 'n hart vol hoop om die volke te verblei, kan glo dat U bevry. Mag U hoop hier deur ons vier. U is koning hier oor die aarde, die mense vraag
Vrienden, ons tekstgedeelte is dan vanochtend Matteus 5. En net vers 14, 15 en 16. En ik hou dit aan jou voor. Julle is die lig vir die wereld. Een stad wat op een berg leek kan niet weggesteek word nie. En ook steek een mens nie een lamp op en sit het onder een emmer nie, maar op een lampstaander, en dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien, en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Nou ons lees dan net tot zover, mag die Heere vanochtend sy woord ook aan ons sien. Nou vriende, twee weke terug was ons thema Ken jou lig en lig jou ken. Verlede week het Dominee Gerry van Dyk van die Bybelgenootskap toe sy afscheidsgeleentheid hier gehad en daarom het ons basis nou die derde week ingegaan van Advent en ek is met die tweede thema bezig. Nou, die kernboodskap van twee weke terug was, as ek weet wie Christus is, as ek weet dat hy alles vir my gedoen het, en ek bely hom as die lig van my lewe, dan kan ek my ken lig, en uit die moedeloosheid en die hooploosheid opstaan, en weet, ek gaan okay wees, jy gaan okay wees. Nou geliefdes, ons sal echter baie onverantwoordelik wees as ons nie twee weke terug se teks, Johannes 8 vers 12, sonder hierdie week se teks, Matteus 5 vers 14 lees. Ons kan nie, ons moet die twee saam lees. So vriende, kom ons lees hierdie twee teksgedeeltes dan saam. Johannes 8 vers 12 sê, ek is die lig vir die wereld. Jesus is aan die woord en sê hy, ek is die lig vir die wereld. En dan Matteus 5 vers 14, sê Jesus, julle, ons is die lig vir die wereld. En dadelijk moet ons sê, wow, wacht so bietjie, wat gaan nou hier aan? Wie is dan nou eindelijk die lig? Ons of Jesus? Nou vriende, Jesus is nie een lone ranger met respect gesê nie. En julle ken allemaal die verhaal van die western fliek, The Lone Ranger, waar die man alleen al die skelms oorwin en dan op sy wit perd uitroep as hy so in die sonsondergang wegry, ahoy, silver. Vriende, dis nie Jesus nie. Ja, Jesus sterf wel alleen en hy staan op en hy is die oorwinnaar en net een persoon kon dit doen en dit is die Seun van God, Jesus Christus. Maar wanneer hy homself openbaar as die lig vir die wereld, wil hy baie beslis nie die lone ranger wees nie. Hy wil nie die alleen lig wees nie. Hy roep ons dan op om te deel in sy lig. Jesus is nie gebore om alleen lig te wees nie. Jesus se koms na hierdie aarde is juist ook om ons te leer hoe om lig te wees. Daarom is Adventtyd nie net die tyd van Christus lig nie, maar ook dat die lig geïnkarneer het in mense wat die Here lief het. Inkarnasie is een groot woord wat net sê, die lig het mens geword en onder ons kom woon. Die lig het in ons kom woon. Ek kan my goed verbeel, dat die volgende gesprek in die hemel, tussen die Vader en die Seun afgespeel het. En ek gaan jou vir 'n paar minute nooi, om saam met my na hierdie gesprek te luister. My Seun, ek wil jou as verlosser na 'n sondige wêreld toe stuur. Dit gaan nie maklik wees nie, en jy sal met jou lewe daarvoor boet. Dis reg, Vader, ek weet dat het onbeskryflike lyding gaan wees, maar terwille van die mense vir wie ons so lief is, sal ek doen wat u vra. Vader, maar ek het een vraag. Die sonde het soveel duisternis gebring op die aarde.
Hoe gaan ons die duisternis verdring? My Seun, ek stuur jou as die lig naar die wereld, zodat jou lig sal skyn in die duisternis. Maar Vader, wat as ek terugkeer na U? Wie gaan dan die lig skyn? My Seun, ek sal nie die mense as weeskinders achterlaat nie. Ek gaan die Heilige Gees gee, zodat my lig ewig in en deur hulle kan skyn. Die wereld sal dan nie langer 'n donker plek wees nie, want oral op hierdie aarde sal lig skynende kinders van my rondbeweeg. Geen Kersfees, geen herdenking van jou menswording sal ooit weer in donkerte gehul hoef te wees nie, want jou lig sal op hierdie aarde skyn deur miljoene der miljoene gelowiges. Maar Vader, sê nou net, hulle skyn nie die lig nie. Nee, my kind, 'n stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. En ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n maat-emmer nie, maar op 'n lampstaander en dit gee lig vir almal in die huis. Dis onmoontlik om die lig weg te steek as die lig in jou skyn. My kinders sal die lig laat skyn. Hulle sal hoop bring in skole, in ouerhuise, in ouetehuise, in hospitale, polisiestasies, by petrolpompe, in tronke, in die winkelsentrums. Al probeer die wêreld my lig steel met allerhande geskenkies en liggies, sal my lig bo alle ligte uit skyn. Van ver af sal my lig helder sigbaar wees. Geliefdes, Kersfees kan so maklik gesien word as die ruimte waar ons eintlik maar net magtelose mense is wat sit en wag dat die lig van Kersfees ons moet verlig. En dan is dit so lekker en ons steek kersies aan en ons sê, o, wonderlik, die Here is die lig in ons lewe. Nou, natuurlik is dit waar, maar die lig is ook deur die Gees van God oor jou en my uitgestort. Ons roeping is precies wat vers 16 sê, laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. Hoor mooi wat die vers sê, ons moet die lig laat skyn deur ons lewens, maar nie op 'n manier wat maak dat mense helde verering sal toepas nie. Ons moet so skyn dat die lig op Christus val. Ons goeie werke moet soos 'n spruilig wees wat die grootheid van God belig. Sien, ek is soms bekommerd wat met ons gebeur is wanneer daar iemand is wat skielik 'n goeie prediker is of wat dinamies sekere goeders doen, dan skyn die lig op die persoon en ons allemaal sê, oeh, wonderlike persoon, in plaas van dat vers 16 die waarheid vir ons eindelijk hier reflekteer. En dis om te sê, as iemand goed doen, moet ons nie kan sê, wow, jy is so goed nie, maar ons moet ons Vader in die hemel kan verheerlik vir wat die persoon doen. Daarom dat Jesus in vers 14 en 15 die klem laat val op die sigbaarheid van die lig. Die bedoeling om lig te wees op 'n berg en om nie 'n lig onder 'n emmer te wees nie, maar op 'n lampstaander, is juis dat mense Jesus sal sien en hom sal verheerlik. Geliefdes, lig skyn is nie iets wat ek moet voorhou nie. Dan is ek, ja, skyn heilig. 1 Petrus 2 vers 9 sê, ons is uit die duisternis uitgeroep na sy wonderbare lig. Ek kan nie maak asof ek uit die duisternis in die lig in beweeg nie. Wag, kom ek sê dit anders. Ek kan nie daarmee volhou
als dit niet mijn oprechte begeerte is om dit te doen. So as die lig as ware nie in my DNA kom sit nie, dan laat ek toe, dat wanneer slechte goed met my gebeur, of ek word moedeloos, dan oorrompel die duisternis my weer. Liefdes, en ek en jy moet dit baie mooi hoor vanochtend. Jesus is die lig wat geïnkarneerd is. Met ander woorde, in menselijke vorm naar ons toe gekom het, en dier die Heilige Gees in ons kom woon het. Die lig kom bly in my. Dit kom nie en ga nie. Dis in my bloed. Ja, dit is in my DNA en daarom gee ek niks voor nie. Ek skyn net Christus se lig. Mag ek my verstout om te sê, dis wanneer dit gaan oor my, dat ek eindelijk my lig vir die wereld wys. En dis wanneer helde verering en mense verering inkom, in plaas daarvan, dat wanneer iemand Christus se lig skyn, dat ons kan sê, kyk net hoe skyn Christus se lig, en dat die Vader verheerlik sal word daardeur. Nou kan jy vir my sê, maar Dominee Christo, ek is nie volmaak nie. Dankie toch, ek ook nie. Lig skyn het niks met volmaak wees te doen nie. Trouwens, lig skyn beteken dat die lig ook op my skyn en ek my sonde kan raak sien en bely. Trouwens, almal om my moet weet ek is nie volmaak nie. Almal om my moet my sonde, my beklei teen sonde en my soms moedeloosheid in die lig van Christus kan raak sien. As ek kwaad word, moet ek kan bely en vir die persoon kan sê, jong, ek is jammer, ek het kwaad geword, of ek het vir jou iets leliks gesê. Vers 15, waar dan sê, laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien. Vriende, dis ook om te erken, ek beklei teen sonde, dis ook goeie werke. Die geheim is net dat jou goeie werke nooit die focus op jou moet plaas nie. Die goeie werke moet die focus op die Vader plaas en hy moet verheerlik word. Geliefdes, ek wil vir 'n oomblik hê, ons moet die erns van die lig wees besef. En ek wil vir jou vra, alreeds, oor en oor, ek weet, ek sê dit baie, maar jy doen dit ook baie, is ons bezig om gal te braak, links en rechts soos ons lis het, oor alles wat sleg en verkeerd is. Maar, is ons nie die stad op die berge nie? Is ons nie die lamp op die lamp staande nie? As ek en jy sê, ons dra die lig in ons rond, en ons is kinders van die Here, en dis sy lig wat deur ons skyn, maar ons leef in hierdie galbrakende wêreld, waar ons net donkerte raak sien, elke oomblik van die dag, dan is my vraag, staan ons nie verantwoordbaar voor die lewende God, met ons donkerheid, terwyl daar eintlik lig uit ons moet uitskyn nie. Vriende, die Christelike godsdiens is 'n evangeliserende godsdiens. Dit beteken dis nie net ek en my God en ek het 'n saak met wat om my aangaan nie. Om 'n evangeliserende godsdiens te hê beteken ons word geroep om die lig wat binne in ons is uit te dra. Ons as Christene moet die lig laat skyn sodat ander mense ook die lig kan sien en dit wil hê en daarnatoe getrek word. Maar wat my bekommer is dat op hierdie oomblik kwyn die Christendom in ons land en ons blameer die regering en ons blameer die een en daai een. Maar is ons die stad op die berg?
is Riebeek stad in die plat Noord-Vrystaat, die stad op die berg. Is ons die lamp wat op die lampstaander staan? Of steek ons dalk die lamp onder die maatemmer van die vier mure van ons kerkgebouw weg? Liefdes, ek is bang en ek sê dit nie net oor die NG Kerk en sy geheel nie, maar oor die kerk van die Here, oor die wereld heen, dat dit is waarmee ons bezig is, dat ons die lig aansteek in die kerk en dat ons sê, hier moet daar een liggie wees. Vandag brand hier drie adventkersen. En met daar die kersen sê ons, die lig is in die wereld, die lig lewe. Maar is dit waar van die kerk? Het ons nie hier een liggie? En as ons daar uitstap, dan blaas ons om dood, zodat niemand toch net die lig moet sien nie. Geliefdes, ek en jy is die lig vir die wereld. Een wereld wat moedeloos is, wat stikkend is, wat opge-coronavirus is. En ons het die lig, ons het die lewe. En dan blaas ons dit dood, of ons beskerm dit, sit dit onder een maatemmer. Liefdes, ek en jy is die stad op die berg. Jou huisgesin is die stad op die berg in jou straat. Jou gesin, jou gemeente waarvan jy deel is hier, is die stad op die berg in ons dorp, in ons gemeenskap. Geliefdes, hoe skyn jy jou lig hierdie Kersfees? Ek vraag jou weer, hoe skyn jy jou lig hierdie Kersfees? Kom ons raak vir 'n oomblik prakties. Wat kan jy doen om die lig van Christus in jou huisgesin, in jou familie, by jou werk te laat skyn? Nou, dis dalk die makkelike goed. Maar nou wil ek vir jou vraag, kan jy nie dalk ook in die vorm van 'n kospakkie jou lig laat skyn vir iemand wat honger is nie? 'N geskenkie in jou bure se posbus nie? Die verrassing vir die mense af in die straat wat swaar kry? Die glimlag vir die persoon agter die toonbank of in die straat? Laat jou lig skyn as jy bestuur. En weet jy, my voorbereiding het ek hier aan myself gedink. Want dis die een plek waar ek nou nogal my kersie kan laat uitdoof, as ek ry en die mense ry ook soos hulle wil, en dan besluit ek dis my reg om kwaad te word. Maar laat skyn jou lig, al wil jy dalk hier binne 'n paar ontploffingkies beleef. Maar hoor dat ek vir jou sê, ek praat met myself ook hierin. Ja, laat jou lig skyn in jou huwelik. Laat jou lig skyn by jou kinders, by jou ouers. Maak 'n verskil, doen iets buite die normale en laat die wêreld Christus se lig kan raak sien. Jy doen dit verkeerd. As almal sê, "Ooh, kyk hoe wonderlik is hierdie man of hierdie vrou of hierdie kind of hierdie persoon." Nee, hulle moet die lig kan sien en Christus kan verheerlik, God kan verheerlik vir hierdie lig. Geliefdes, en daarom stuur ek jou weer uit met die twee verse wat ons heel aan die begin gelees het. Jesus sê, hy is die lig vir die wêreld. En dan sê Jesus ook, jy, ja, jy is die lig vir die wêreld. Christus stuur sy geïnkarneerde lig deur die Gees van God om in jou te wees, sodat jy 'n verskil hierdie Kersfees in die wêreld kan maak. Amen. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons in hierdie oomblikke kan stil word. Dankie vir u goedheid en u guns. Dankie Vader dat u leef en dat u die lig vir ons gebring het. Ja, self lig, en dat ons as ware uit u lig uit die lig kan lewe.
Vader, in een donker wereld, in een dier mekaar stikkende wereld, waar die licht so nodig het, kom vraag vir u, asseblief help ons als die kinders, om nie ingetraak te word dier die duisternis en die moedeloosheid en die donkerte, maar dat ons die licht sal skyn, en dat ons hom oprecht sal skyn, dat ons hom sal skyn, omdat het in ons harte, in ons levens, in ons DNA sit, en dat ons daar, of daarom, die verskil kan maak. Heer, het is my gebed, dat ons gemeenskap, een Riebeekstad, een welkom, een goudvelde, hierdie Kersfees, lig sal leef, sodat die wereld die lig kan sien, en die Vader kan verheerlik vir wat hulle sien. Ons vra dit en ons bid dit in Jesus' naam alleen. Amen. Vriende, ons lied wat ons dan saam sing vandag is niks anders as Stille Nag nie. Lig uit lig. Ons die Heer het gekom as die lig, om in daar die oomblik, in daar die stilte van die nacht van sy geboorte, lig te bring. Kom ons sing dit lekker saam, en mag jy sommer in die lied net iets van Godse lig in jou leven beleef. Vrienden, ons gaan nou die seën uitspreek, maar voordat ek dit doen, wil ek weer eens dankie sê. Ek weet, almal is nog, daar is nog mense, en amper weer van vooraf begin skrikkerig word, oor die samenkomste, maar ek wil vir jou vra, of eerstens dankie sê, dat jou dankoffer so gereeld inkom. Ons waardeer dit ongelooflik baie, en ons kan so baie daarmee doen in die wereld rondom ons. En dan vir jou vraag, moet asseblief nie ophou daarmee nie. Jou
bijdra maak, een verskil op baie plekke in ons gemeenskap. Vrienden, ontvang dan die seën van die Here en gaan leven met die licht. Mag die licht van Jezus Christus, deur die Heilige Gees, in jou skyn, zodat jij licht voor die wereld zal wees, en dat die wereld God zal verheerlik, voor die licht wat in hulle donker wereld nieuwe leven kom bring het. Amen. Een baie, baie mooie week vir jou.